Jy gaan nie glo wat my onverantwoordelike sussie gedoen het nie. Sy het 'n ou ontmoet. So jou suster, sy is nogals Intens. Sy's net lief vir jou. Overprotective. En Sofie getroud, was op 30 nie. Ek meen, kyk wat aan die Sofie, sy is amper 40 en sy is nog nie getroud nie. Vir wat wil 'n mens jou hele lewe lank alleen wees? Ek dink nie Jace het 'n vrou nodig om hom vervuld te laat voel nie. Hy het. Ons immigreer Hong Kong toe. So hoe voel Sofie daaroor? Sy is bekommerd oor Katrien. Hey, so net wanneer jy my sussie wil trek jy weg. Sy moet sien oor daai een. So ek gaan nie die enigste wetboetie wees vir jy nee sê nie. Ek wil jou nie alleen los nie. Ek's nie alleen nie. My liewe man, waarmee is jy besig? Ek neem aan is 'n impromptu oop dag. Wat is die kans dat pa nie net die stalle geadverteer het nie? Ah nee. Het jy nou 'n onvoorspelbare kans? Ek het gedink ons is op dieselfde bladsy. Jy kan nie van almal verwag om ons lewe stop te sit vir jou nie. Wat maak jy? Jakes! Jakes! Was maar oor jou. Ons was kinders. Ons was 22. Goeiemôre. Jakes.